Son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. In altijd bij Gesinskerk of naar wie bij andere tank, dan wil ik nog meteen zeer weer tank of iets. Maar baie welkom vanavond. Het is nu 4 van 5 en ons is nog steeds bezig hier bij die aquarium rondom vis en seedieren en die manier hoe dit natuurlijk hoe die Here dit geskaap het, maar vooral ook ons kan geniet. En ons is dankbaar om hier saam met julle by die aquarium te wees. Daar in Matteus 14 lees ons van 'n baie benoude tyd toe die disippels nie vir die skare kon kos gee nie. Maar Jesus sê vir hulle, en julle hoef te gee vir hulle iets om te eet. En dan sê die Bybel in vers 17, hy sê toe vir hulle, hulle sê toe vir hom, ons het hier net 5 brode en 2 visse. So as het Here, ons het niks, ons het te min. En dan kom die Here en hy verander die min in baie en genoeg en oorgenoeg. En hy dink in die manier hoe die Here sorg vir die natuur. En as dink, hier is nou baie visse nou hier. Dan dink ons in die wyse waarop die Here is in staat om ons in alle omstandighede te help. Dikwels voel ons het te min. Dikwels voel ons te kort. Maar terwyl die Here weet vir ons, het ons genoeg. Hy staan ons by, hy voorsien vir ons, hy weet wat ons nodig het. En soos die disippels moes leer, wanneer die Here Jesus naby aan ons is, sal ons genoeg hê. Een van die dinge wat ons baie ongelukkig maak en moeg maak, is wanneer ons te veel kyk na rondom ons wat aangaan. En ons sien nie die hand van die Here nie. Mag die Here vir u seën. Ek weet daar is mense wat honger is, daar is mense wat siek is. Ons het ellende, maar vriende, dit is net tydelik. Maar terwyl ons honger en seer het, is die Here by ons. En dis vir ons genoeg. En daar is ons baie spesiale seën in opgesluit. As jy so kyk na die tank, daar is baie visse hier. Mense sê daar is baie visse in die oseaan ook. Die Here het vir ons voorsien in oorvloed. En miskien te midde van miskien 'n donker tyd in die geskiedenis van die wêreld, kom ons sien die lig van God se versorging en die wyse waarop hy vir ons kom gee. Kom ons bid net saam. En Here, se vra dat U vir ons help in hierdie aand bewus te wees van U kosbare teenwoordigheid en dat U altyd vir ons sorg. Soos U vir die natuur sorg, die vis in die see, en ons die voorreg het om in 'n aquarium te sien hoe die mense ook dan uitkyk vir hierdie diertjies. Dankie dat U vir ons gee dat ons genoeg het. Soos daardie disippels, dat ons nie benoud raak nie. Terwyl hy by ons is, sal U voorsien. Dis die hoop waarna ons vashou. Dis die feit, Here, dat U ons liefhet waarna ons vashou. En ons Here, het vir die voorreg om te weet. Ons hoef nie bekommerd te wees oor môre nie. U is reeds daar en U hou ons hand vas. Ons hoef nie bang te wees. Die eer behoort aan U, het ons lief en daarvoor is baie dankbaar. Amen. Die Here seën vir u. En soos ek gesê het, ek weet nie wat die omstandighede is. Maar die antwoord lê by die Here. Moenie weghardloop nie. Die antwoord bly by die Here. Hy wil vir jou sorg en hy wil vir jou omgee. Kyk dit op na hom en vra van genade hierdie aand. Mag die Here vir jou in hierdie aand oplossings gee en antwoorde vir die vrae in die hart. Tot sien, ons mekaar volgende week weer sien. Dis die laaste een volgende week hier die aquarium uit. En dan gaan ek vir u ietsie vertel van die aquarium ook. Tot sien. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow.
because he lives. Oh,